Quo vadis, waarheen is ons op pad? Dit is een vraag wat ons ouders gevra het en een vraag wat hulle ouders voor hulle gevra het en hulle ouders voor hulle. Dit is ook een vraag wat ons vandaag moet vragen en wat ons kinders na ons ook zal vragen. En dit is die reden waarom ons vanavond hier bij elkaar is. Bij die eerste episode in die Quo vadis reeks wat hier Afriforum aangebied wordt, wat deel vorm van die solidariteitsbeweging se kalender van hoop in aanloop tot die solidariteitsbeweging se beraad wat op 10 oktober gaan plaasvind, waar ons nou een bietjie meer gaan gesels. Nou, ons is vandaag hier bij elkaar voor die eerste gesprek in hierdie verband, eerste uit vier, en ons gesels vanuit George met julle. Ons saai rechtstreeks uit op YouTube en is natuurlijk ook een hele aantal mensen van die George tak en mensen van die omgeving wat die geleentheid kom bijwoon het. Dus een groot voorreg vir ons om hierdie gesprek te kan hou in die vervoermuseum in George. Ons het aanvankelijk gedink om banieren en goed achterop te sit, maar die museum is so mooi, ons het besluit om het niet te doen nie. En het is baie symbolisch dat ons juist hier sit tussen een aantal treine terwijl ons praat oor een padkaart voor en toe en die spoor wat voor en toe vir ons geleë is en wat ons beplan om te leë en natuurlijk die vraag, waarheen is ons op pad? En dit is waarom ons hier is vanaand. Nou, Francis Fukuyama is in politiek wetenskapelike kringe vooral bekend daarvoor dat hy in die vroeë 1990s een boek geskryf het genaamd The End of History and the Last Man. Nou, in hierdie boek het Fukuyama verwys na die val van die Berlijnse muur in 1989 en die feit dat communisme na die val van die muur gediskrediteer is. En Fukuyama se argument in The End of History is dat die val van die Berlijnse muur een symboliese gebeurtenis is wat beskou kan word as die einde van die geskiedenis. En daarmee het hy bedoel dat dit een symbool was wat aanduidend is dat die toekomst, soos wat hy dit gestel het, waarschijnlijk baie vervelig gaan wees, omdat die hele wereld met verloop van tyd liberaal en demokraties sou word. Nou, dieselfde Francis Fukuyama het die afgelopen jaar een boek gepubliseer genaamd Identity, waarin hy verwys eintlik daarna dat die voorspellings wat hy gemaak het nie so waar gekom het soos wat hy verwag het nie, dat demokrasie inderdaad in gewildheid ernstig toegeneem het na die val van die Berlijnse muur, maar dat daar in die afgelopen 10 jaar of so een gebeurtenis plaasgevind het wat beskryf word as die demokratiese recessie. Wat onder andere behels dat lande reg oor die wereld, dat die gewildheid van demokrasie bezig is om af te neem. Daarmee saam skryf Fukuyama dat daar ook een skuif was in die wereld en dat die kwestie van identiteit aan die linkerkant van die spectrum en aan die rechterkant van die spectrum vir mense al hoe meer belangriker word. Fukuyama skryf dat die scheidingslijne tussen die groepe wat traditioneel as links en rechts bekend gestaan het, verander het, waar hulle in die verlede vooral of hoofsaaklik van mekaar verskil het oor ekonomiese kwesties, soos hoe groot moet die regering wees en wat is die rol wat die regering moet speel, het daar die verandering verskuif vanaf ekonomiese kwesties na identiteitskwesties, waar albei groepe aan beide kante van die spectrum of aan verskillende komponente van die spectrum, hoe ingewikkeld jy dit ook al wil maak, op een of ander manier hulle waarde vind in identiteit. En dit is natuurlijk waaroor ons hier vandag is, waaroor ons hier is om te gesels. Ons sien dit reg oor die wêreld gebeur en dit gebeur spesifiek ook in Suid-Afrika. Nou, ons gesels in hierdie Quo Vadis reeks met 'n spesifieke klem op Afrikaners. Waarom? In die eerste plek, omdat ons mag. In die tweede plek, omdat ons Afrikaners is en omdat ons as 'n gemeenskap natuurlik kan gesels oor die pad wat vir ons voorlê en wat ons moet doen om vir ons 'n beter toekoms te skep. Ons doen dit nie ten koste van ander gemeenskappe nie, maar omdat ons maar aan ons eie kant mag wees. Nou, by vanaand se gesprek is ons bevoorregd om twee gaste hier te hê wat ook ver gereis het om hier te wees. Ons is baie dankbaar vir hulle. By my sit Dr. Dirk Herman, bestuurshoof van Solidariteit, en Kali Kriel, uitvoerende hoof van Afriforum, wat saam met ons aan hierdie gesprek gaan deelneem. En voordat ons gaan begin met die gesprek gaan interactief wees. So, ek sit hier langs my, is 'n tablet, rekenaar, en 'n selfoon. En as ek tydens die gesprek op my selfoon kyk, is dit nie omdat ek wil sê, dit is nie omdat ek sosiale media kyk nie, maar dit is juist omdat ek sosiale media kyk, omdat dit 'n interactieve gesprek is. So die eerste helfte van die gesprek, min of meer, gaan 'n gesprek tussen die drie van ons wees, en ons gaan die kommentaar en die vraag op sosiale media dophou. Die tweede helfte van die gesprek gaan ons geleentheid gee vir mense in die gehoor, hier is 'n mikrofoon, om vraag te vraag, om kommentaar te lever, om deel te neem in die gesprek, en ons gaan ook kyk na die kommentare hier op YouTube. As daar spesifieke vraag is, vraag jou vraag, en ons sal dit dophou, en ons hoop om by allemaal sy vraag uit te kom.
Nou goed, Callie en Dirk, baie dankie, welkom hier. Ik wil zeggen welkom in George, maar ik het samen met jullie hier aangekom vandaag. So, dankie dat jullie samen met ons hier is. Misschien om die gesprek af te skop bij Callie. Die verkiezing is achter die rug. Afgelopen jaar het allemaal gepraat over die verkiezing wat voorlê en al die bespiegelingen rondom waar die uitslag gaan wees. Daar was mense wat baie mismoedig is en mismoedig was voor die tyd. Daar was kommentators wat gesê het, ons moet net vasbyt tot die verkiesing en dan gaan 'n nieuw dawn aanbreek, om die presidentse term te gebruik. En daar was nou 'n nuwe kabinet gister aangekondig. Maar in hierdie hele tyd, AfriForum is toch 'n organisasie en solidariteit en die breë solidariteit beweging wat buiten die partypolitiek funksioneer. So miskien inleidend kan jy dalk vir ons sê, wat is jou waarnemings oor die afgelope verkiesing, wat dink jy is belangrik om van kennis te neem, en hoekom beweeg ons nie in daai sfeer nie? Hoekom is ons 'n organisasie wat buiten die partypolitiek funksioneer? Ja, baie dankie Ernst. Ek kan dit dalk opsom deur net te sê, AfriForum en die solidariteit beweging werk vir die volgende geslag en nie die volgende verkiesing nie. Dit beteken natuurlik nie dat 'n verkiesing nie belangrik is nie. Dis baie belangrik. Maar mens moet nie al jou eiers in een mandjie plaas nie. En ons wil ook nie die slagoffers wees net van goed wat nie heeltemal in ons beheer is nie. Ons sit nou hier tussen die treine en ons wil nou nie hê die toekoms moet ontspoor nie. En nou het mens een van twee keuses. As jy nie wil hê die toekoms moet ontspoor nie, wat gaan jy doen? In die eerste plek kan jy terugsit en net duim vashou dat die toekoms nie ontspoor nie. Maar dan word jy in der waarheid 'n slagoffer van die geskiedenis. Of jy kan sê, ek gaan my deel doen om nie 'n slagoffer van die geskiedenis te word nie. Ek gaan die geskiedenis help skryf. En in der waarheid kan my sê, wie is die mense wat die toekoms die beste kan voorspel? En dit is daardie mense wat die toekoms help vorm. So as ons die toekoms wil voorspel waar ons kinders vry, veilig en voorspoedig moet wees, dan moet ons werk om daai toekoms tot stand te bring. Maar daar is natuurlik 'n klomp terreine waarop mens aktief moet wees. Nou, 'n verkiesing is belangrik, maar dit vind eenmaal in 5 jaar plaas en mens moet ook nie onrealistiese verwagtinge hê nie. Ek in die Wes-Kaap is dit gelukkig sodat die ANC nie regeer nie, maar op 'n klomp ander plekke sit ons nog steeds ook landwyd met 'n ANC regering waar die party nog steeds baie korrup is. So die verkiesing gaan nie noodwendig in die afsienbare toekoms dit verander nie. Maar dit help nie, jy raak moedeloos daaroor nie. Dit is maar net een facet. Tussen twee verkiesings is al 5 jaar met 365 dae in elkeen van daai jare. En die liewe Here het vir ons hande in ons eie arms gegee om te sê ons kan 'n verskil maak deur die gemeenskap positief te mobiliseer om self vir ons kinders 'n toekoms te skep. En dis bevrydend. Jy hoef nie mismoedig op te staan die dag na die verkiesing as jy sien die ANC het weer gewen nie, want jy plaas nie jou hele toekoms in die hande van die politici nie. Jy sê ons kan self 'n verskil maak. En dis my so wonderlik om ook hier in George te wees om te sien hoe 'n klomp mense eintlik reg oor die land in omtrent elke dorp waar hulle aktief is, maar ook hier waar mense sê ons gaan 'n rol speel om ons gemeenskap te verbeter, om vir ons kinders 'n verskil te maak. En sodra jy daai benadering het, dan is die verkiesing belangrik, maar dit maak jy nie moedeloos nie. Dit is nie die alfa en die omega van wat ons besig is om te doen nie. En in daai opsig sê ons, daar is meer as politieke partye nodig. Daar is ook 'n sterk burgerlike samelewing nodig. En dit is die terrein waarop AfriForum funksioneer en ook die solidariteit beweging, want ons glo dis baie nodig ook om vanuit die burgerlike samelewing dinge self te doen, maar ook om politici verantwoordbaar te hou. Dirk, as ek na jou toe kan oorbeweeg, die woord gemeenskap, ek het onlangs iemand gesê, jy kan nie regtig verstaan waarmee die solidariteit beweging besig is as jy nie die woord gemeenskap verstaan nie. En dis partykeer 'n omstrede term, veral in die politieke diskurs waarin ons nou is en in die narratief wat daar in 'n groot mate eintlik voorgeskryf word. Waarom is die woord so belangrik en om aan te sluit by die inleidende opmerkings, mag ons maar aan ons eie kant wees? Ons mag natuurlik maar aan ons eie kant wees. Miskien moet ek net begin deur te noem Flip Buysie, voorsitter van die Solidariteit Beweging, het onlangs in Stellenbosch praatjie gegee
En die Stellenbosch mense was nou daar redelijk gereed om vir Flip aan te vat, omdat ons te negatief is enzovoort. En Flip het toe sy praatjie begin deur te sê, ons kom van die noorde waar die toekomst reeds gebeur het. So ek wil nou vir die mense in George sê, ons kom daar van die noorde waar die toekomst reeds gebeur het. So die feit van die saak is, dat ons is onder ongelooflike druk op die oomblik in Suid-Afrika. Dit maak my eens baie bekommerd. Nou, jy het 'n paar opsies. Die een optie is die typische liberale optie, waar jy sê, ek gaan net as individu oorleef. Of die ander een is die typische socialistische optie, waar jy sê, dat ek gaan deur die staat oorleef. Dis jou twee opsies. Nou, nie een daarvan maak my opgewonde nie. Die feit van die saak is, dat ons moet aan mekaar koppel. Die oomblik as jy aan mekaar koppel, dan word jy net eenvoudig baie sterker. Maar ons sê nie soos die socialiste, jy gaan op in die groep en jy word die groep nie. Ons sê, nee, jy is 'n individu binnen die gemeenskap. So jy is 'n individu, maar jy word sterk gemaak deur die gemeenskap. En dit is ongelooflik bevrydend. Die oomblik as jy gemeenskap dink, dan kan jy begin dink, ek bou 'n skool. Die oomblik as jy gemeenskap dink, kan jy sê, ek bou 'n universiteit. Die oomblik as jy gemeenskap dink, dan kan jy sê, ek bou Soltech, 'n tegniese college. So, 'n gemeenskap is 'n stuk, Kal het ook daarna verwys, dis 'n stuk bevryding. Nou, gemeenskapsverantwoordelikheid, dink ek, is die sentrale tema van die totale solidariteitsbeweging. Het sy jy, of jy nou by Afriforum is, of jy by Academia is, of jy by Soltech is, of jy by die Helpende Hand is, of jy by Marula Media is, die gemeenskap en die selfstandigheid van die gemeenskap is die sentrale tema. Dit maak jou vry van die staat. En die oomblik jy dit besef, dan word jy geaktiveer. Dan kan jy begin werk. Ek sê altyd, as ek nou vir my, ek het 4 dogtertjies, as ek nou by die huis moet kom, en ek sê vir my dogtertjies, papa het vir julle goeie nuus, die staat gaan vir julle sorg. Hulle gaan huil, so klein as wat hulle is. Ek dink my vrou ook, en ek gaan selfs 'n traantjie pik. Maar as ek vir hulle sê, kinders, julle moet self verantwoordelikheid vat. Wat doen ek dan? Dan sit ek die toekoms in hulle hande. En dis wat ons doen. As ons sê die gemeenskap moet self verantwoordelikheid vat, dan sit ons dit in hulle hande en skielik gaan daar 'n klomp energie los. Maar ernstig, die belangrike ding vir ons as Afrikaners is, die gemeenskapsidee is in ons DNS. Die hele idee van 'n gemeenskap wat verantwoordelikheid vat eintlik buite die staat, is vir ons bekend. Ons moet dit net gaan afstof. Ons praat van die tydperk tussen die republieke, na die Anglo-Boereoorlog republiek, die republieke en die groot republiek van 1961. In daardie tydperk was 'n tydperk waar Afrikaners ongelooflik selfverantwoordelikheid gevat het. Hulle het gegaan en na die oorlog opgestaan, nie deur die staat nie, nie deur die empire nie, maar deur hulle self. Hulle het begin instellings bou. Die Suid-Afrikaanse Vroue Federasie, na die rebellie in die Tweede Wêreldoorlog, die Help Mekaar beweging gekom, en toe die droogte in 1930s en die armblanke vraagstuk, toe word die FHK gestig, toe is die Afrikanerbond gestig, en die ATKV gestig, en die Reddingsdaadbond gestig. En dit is alles die gemeenskap wat in krisistye selfverantwoordelikheid geneem het en ongelooflik sterk daar uitgekom het. Ja. Jy verwys nou so na jou dogtertjies en ek het nou, my oudste seentjie is nou 6 en partykeer maak kinders by ongeluk opmerkings wat eintlik soveel wysheid bevat. En dit sluit nou 'n bietjie aan by my volgende vraag is, dit was nou verkiesing en daar's plakate oral in die strate en my seentjie wat nou graad 1 is en nou vir my gevra om nou vir hom te verduidelik. Hoe werk die verkiesing? Hoekom is daar oral plakate? En toe die uitslae nou uitkom, toe vra hy vir my nou wie het nou gewen? En ek sê toe vir hom, nee, die ANC het gewen. En hy vra toe vir my, is hulle die beste? Ek sê toe nee, hulle is nie die beste nie, maar hulle het gewen. Toe sê hy nou, as hulle nie die beste is nie, hoekom het die mense vir hulle gestem? En dit is 'n vraag wat 'n mens eintlik mismoedig kan maak, maar dit is tog belangrik dat 'n mens daarop kan antwoord op 'n manier. En daar's baie mense wat baie moedeloos is op die oomblik. Ons hoor van immigrasie. Ek wil nou vir jou 'n vraag oor immigrasie vra, maar voor dit, Kali, Afriforum het 'n bepaalde visie en 'n missie. En ons praat altyd van die dubbele strategie en jy het dit onlangs eintlik opgesom deur te sê ons het 'n lang visie en missie wat ons aan mense kan verduidelik, maar as ons dit moet reduseer tot 3 woordjies, dan is dit ons veg en ons bou. Hoekom veg en bou? Wat beteken dit?
Ja, misschien moet ik zeggen, ik verstaan dat mensen moedeloos kan wees oor een klomp goed in die land, want hulle besef nie noodwendig wat eindelijk op een baie groot skaal reg oor die land gebeur nie. En ek dink een baie groot verantwoordelikheid wat ons het is om ons toekomstplan by die solidariteitbeweging en ook by AfriForum baie duidelik te communiceren. Nou die probleem is, omdat daar so baie goed is wat gebeur, daar is 18 instellings binnen die solidariteitbeweging wat elke in een klomp projekte aanpak. En het is baie moeilik om die boodskap nou baie intensief te verduidelik. En so ek dink is belangrik dat ons dit moet baie eenvoudig maak om te sê op elke lewensterrein het ons 'n veg- en boustrategie. En ons kan het baie eenvoudig opsom te sê wat beteken veg. Dit beteken ons veg teen agteruitgang en ons veg vir geregtigheid. En dan aan die ander kant sê ons bou gemeenskapsselfstandigheid deur gemeenskapsinstellings. En as jy daai prentjie van 'n veg- en boustrategie gaan toepas op elke lewensterrein, kom ek gee 'n paar voorbeelde. AfriForum veg vir die behoud van Afrikaans as onderrigtaal op universiteite en ook op skole. Daar is ook ander instellings in die solidariteitbeweging wat dit doen. Maar dit is nie volhoubaar om te sê, ons wil net aanhoudend veg vir die volgende 1000 jaar nie. Jy weet mens, Flip Buys sê ook altyd, as 'n gebou in die brand is, dan moet jy hom probeer die brand blus. Maar op 'n stadium moet jy begin om 'n ander gebou wat brandbestand is te bou, gelyktydig. En dit is waar die boustrategie inkom, soos waar ons veg vir Afrikaans. En ongelukkig wen mens nie altyd daai gevegte nie. Gelukkig wen ons die meeste van ons gevegte, maar wat byvoorbeeld, kom ons vat Afrikaans by die Universiteit van die Vrystaat. Dit is daarmee heen, by Tikkies is dit daarmee heen, by UNISA. Daar is 'n agteruitgang wat plaasvind by Stellenbosch in terme van taalbeleid. En het is belangrik dat ons aanhou om daai geveg te veg. Maar jy kan sê, kom ons bou 'n selfstandige alternatief, waar ons nie kyk na die staat om vir ons in Afrikaans onderrig te gee nie. En dit is binnen die solidariteitbeweging, is daar byvoorbeeld 'n eie universiteit soos Akademia wat tot stand gebring het. En dit is wonderlik, ek het nou met iemand gesels, hier is 'n Akademia sentrum hier in George waar die klasse aangebied word. En dit maak dat mens nie hoef moedeloos te raak nie, om te sê man, ons kan ons eie universiteit bou, ons kan ons eie Soltek wat technische of beroepsopleiding verskaf kan ons bou. En as jy daai selfe veg- en boustrategie vat, kom ons sê maar na veiligheid, waar AfriForum baie bedrywig is. Die vegstrategie is om druk op die regering te plaas, om hulle werk te doen, om veiligheid in dorpe, stede en in landelike gebiede te verseker. Nou, mense is dankbaar dat daar nog steeds 'n klomp polisieman en vroue is wat wil saamwerk. Ons het nou met ons massapatrollie wat ons gehou het, was al 125 polisiestasies wat saamgewerk het. Daaroor is mens dankbaar. Maar ons moet ongelukkig ook vir mekaar sê, daar's 'n klomp polisiemanne en vroue wat onbekwaam is. Daar's 'n gebrek aan hulpbronne en dit is hoekom ons 'n misdaadkrisis het. Nou sonder om dan nou moedeloos te raak daaroor is om te sê wat kan ons self doen? Kom ons bou ons eie gemeenskapsveiligheidsstrukture wat binnen die raamwerk van die wet kyk na ons eie veiligheid. En AfriForum het nou reeds 135 van daardie strukture tot stand gebring en die wonderlike is, daar waar daardie strukture tot stand gebring is, daal die misdaadsyfer. En dan kan jy natuurlik hierdie selfe veg- en boustrategie gaan toepas op al die terreine waar ons besig is, nie net by AfriForum nie, maar ook kom ek vat byvoorbeeld die Helpende Hand, ons sisterorganisasie in die solidariteitbeweging. Daar is diskriminasie teen jong mense in terme van beurse en daarteen moet geveg word. Maar die Helpende Hand het byvoorbeeld verlede jaar 40 miljoen rand se studiehulp gegee aan Afrikaanse studente om te gaan studeer. En dit is die soort van strategie wat ons op elke lewensterrein moet toepas.
Dit is ook wat Afriforum met ons Anker Dorppadskou wil doen, om te sê, ons gaan naar dorpe toe en ons gaan saam met gemeenskappe, saam met ons strukture daar, self doen strategieën volg, self doen projekte. Nou, mense is dankbaar dat in hierdie deel van die wereld municipaliteite werk. Dirk het net nou genoem van die toekomst wat al in die noorde gebeur het. Mense moet nie ook nou dink, op Hemelvaartdag, ons sit nou hier in George, wat hemel op aarde is nie, dis wonderlik. Kyk, die aarde is natuurlijk nie die hemel nie, maar as jy nou die naaste aan die hemel wil kom op aarde, dan sit die in George. Maar het help ook nie, jy gaan sit terug nie. Jy moet nog steeds jou gemeenskap reghou, jy moet nog steeds die municipaliteit verantwoordbaar hou en jouself doen strategieën hier toepas. En selfs al gaan het goed met die municipaliteit, dan is daar vele ander terreine wat jy kan by betrokken raak. Jy sal ook nog steeds arm Afrikaners hier wees, waar jy die helpende handstruktuur een rol kan speel om dit te doen. Jy is ongelukkig ook een groeiende misdaad wat mens sien in die Weskaap. So dis belangrik dat mens nie op jou laure rus nie, maar om te sê, kom ons mobiliseer ons. As het goed gaan, is ons paraat om te sorg dat het aanhou goed gaan. As het nie goed gaan nie, dan moet ons nog meer doen om te sorg dat het goed gaan. Nou, Dirk, jy kan ook daarby aansluit. En hierdie goed is baie belangrik, maar ten spyte daarvan sien ons dat, byvoorbeeld, daar was nou onlangs in Nuusbrug, dat emigrasiesyfers het nou weer opgegaan, en mense praat daar oor en sê, maar ten spyte van die goed wat die solidariteitbeweging byvoorbeeld doen, of ten spyte van mense wat sê nie, maar dinge gaan nou reggerik word onder Cyril Ramaphosa, lyk het asof van nog steeds mense is wat die land verlaat. Wat is jou siening daaroor? Kijk, Ernst, dit is so dat mense praat rondom braaivleisvuure oor emigrasie en die situasie in die land. En ek verstaan dit heeltemal. Ek ook, ek voel ook moedeloos. En partykeer voel ek ook lus om skietjie mand, geen het pad. Die werklikheid is egter dat daar is mense wat kan emigreer. Vaardige mense wat die finansiële vermoëns het om te kan emigreer. En daar is van hulle wat wel emigreer. En dit is baie keer familielede van ons. Ons ken mense, van my familie het geëmigreer en dan is dit baie traumaties. Maar volgende jaar gaan daar in die omgewing van so 0.7% van Afrikaners emigreer. So dit beteken dus dat 99.3% van Afrikaners gaan nie volgende jaar emigreer nie. Moet dit net gauw vasthou. Die tweede ding is, dat die Solidariteit Navorsingsinstituut het onlangs een verslag uitgebring, wat wys dat Afrikaners weer meer kinders kry. Dit is ongelooflik interessant hoe die grafieke werk. Baie ou mense, typische Europese struktuur, dan word het een bykie minder. En dan skielik hieronder, tussen 0 en 9 jaar, is daar wat ons noem een baba-ploffing. Skielik weer meer Afrikaner kinderkies. En op hierdie stadium, presteer die getal geboortes die emigrasie uit. So, kom ons hou dit net vast. Hier is het om kinderkies wat bezig is om te speel. Hier by kleuterskole bou hulle kasteeltjies in die sand. En het vir hulle wat ons 'n antwoord moet kry. So ons moet dus vir mekaar sê dat ons beplan nie nou vir 'n gemeenskap wat bezig is om net oud te word en te ontbind en te emigreer nie. Die feit is 99.3% gaan nie volgende jaar emigreer en hulle gaan nog hier wees. Ons beplan vir 'n gemeenskap wat hier gaan bly. Dat is een redelike deel wat gaan, en ons moet kyk, hoe kan ons hulle hak? My swaar Jack is in Australië, hy dra by tot die helpende hand, en hy het 'n klompie dokters daar wat hy nou gemobiliseer het, en so aan. So ons kan hierdie Afrikaners wat geëmigreer het as, eintlik as ambassadeurs hanteer, en deel maak van ons groter stryd. Hulle is nie verlore nie, maar mense, hulle is steeds een relatieve klein persentasie. Die mense wat hier sit, hulle bly hier, en volgende jaar as jy kom, gaan hulle allemaal nog hier so sit. Miskien iemand uit iemand sy familie uit gaan emigreer. Maar die feit van die saak is, ons is nog hier. So die feit is, dat ons moet vir ons sê, as dit so is, dat ons net hier gaan bly, dan moet ons na die voorwaardes begin skep, om seker te maak, dat ons vry, veilig en voorspoedig hier kan bly. Het help dan nie om te sê, dat hier is geen toekomst nie. Dit sal een stuk verraad wees, indien ons sê, maar hier is nie een toekomst nie. Ons gee moed op, maar intussen is daar baba-ploffing. En ons sê, hier is nie een toekomst, terwyl kindertjies by die kleuterskool sandkastele bou
in volle hoop dat hierdie geslag vir hulle toekomst gaan bou. So, dit is 'n ongelooflike verantwoordelikheid op ons geslag. As jy kyk na ons geskiedenis, jy trek het deur, en ons kom af vat van 1652 af tot nou, die grootste valsheid is dat ons geskiedenis het van bevoorregting van 1652 tot nou. As jy kyk na die geskiedenis van Afrikaners, is die geskiedenis van een krisis na die ander krisis, die groot trek, die moorde by Bloukrans, die bloedrivier, die Anglo-Boeroorlog, die konsentrasiekampe, die krisis daarna, die rebellie, enzovoort. En elke keer het die gemeenskap selfverantwoordelikheid gevat en opgestaan. En hier sit ons nou in 'n situasie in Suid-Afrika. En die vraag is, gaan ons geslag daardie historiese kontinuïteit van Afrikaners wat elke keer kon opstaan en 'n antwoord skep, gaan ons daardie historiese kontinuïteit breek? Mag ons nie daardie geslag wees nie. So die feit van die saak is, ons is hier, ons gaan hier wees, ons bly net hier, en nou moet ons begin soek na antwoorde. Net as wat ons by die solidariteitsbeweging nou doen, ons soek op verskeie terreine en antwoorde, om 'n omgewing te skep waarbinne ons vry, veilig en voorspoedig is. Die oomblik as ons dit snap erns, as die oomblik as ons snap dat ons het nie 'n alternatief nie, dan gaan daar ongelooflik baie politieke energie los. Want jy het nie alternatief nie. En as jy dit besef, en ons moet maar vir mekaar sê, in ons koppe het ons dalk nog, haai, miskien kan ons emigreer. Mense, emigrasie is 'n oplossing vir individue, nie vir 'n gemeenskap nie. Emigrasie is nie vir ons 'n alternatief nie. Ons het net een alternatief as gemeenskap. En dit is om hier te bly. En as ons besef, dis ons enigste alternatief, dan sit ons politieke krag. Want dan sê ons vir onsself, nou moet ons begin bou. Ons het geen keuse as om te bou nie. Ons moet veg en ons moet bou. Ernst, kan ek miskien net vinnigie by Dirk aansluit. Kyk, daar's gewoonlik in enige debat is daar twee pole, maar ook in terme van mens wees. Aan die een kant kry jy mense wat verskriklik pessimisties is en sê die einde van die toekoms het nou aangebreek. Dis verby, ons moet nou taal opgooi. En dan kry jy ook 'n deel van die gemeenskap wat maak asof niks fout is nie. Jy weet, jy moet nou dink Cyril Ramaphosa se koms is die oplossing vir alles en ons het nie meer enige probleme nie, dit gaan nou hemel op aarde wees. Maar die werklikheid lê tussenin. Ek dink mens moet die moeilikhede raak sien, maar ook dan kyk na wat het ons in ons geskiedenis gedoen om moeilike omstandighede aan te pak. Nou, as jy gaan kyk, daar's natuurlik baie goed fout op die oomblik. Maar dink jouself net in, jy's nou 1902. Jy kom uit 'n konsentrasiekamp uit waar 'n kind van jou dood is, of jou man is op Sint Helena of Ceylon of iewers, die plaas is afgebrand, daar's geweldige armoede, en mense het net gesê, goed, hoe hanteer ons hierdie situasie? Ons kan nou in sak en as gaan sê en sê, dis die einde. Daar was ook mense wat gesê het, ons gaan wegtrek, ons gaan Argentinië toe. Ek het nou daag 'n program daaroor gekyk en die mense het daar vir hulle 'n toekoms gaan bou, maar die werklikheid is uiteindelik is die laaste geslag baie ou mense, hulle is hulle is net baie oud. En hulle is die laastes wat Afrikaans praat. Hulle kinders kan nie 'n woord Afrikaans verstaan nie. So dit is daarom dat jou gemeenskap gaan in der waarheid uitsterf en ek dink dis hoekom Dirk sê ons gemeenskap gaan hier voortbestaan. Maar as jy gaan kyk in daai moeilike omstandighede, is dit wat ons vandag het is nie so moeilik soos wat daai mense moes deurgaan na die Tweede Vryheidsoorlog nie. En hulle kon dit oorkom. En die wonderlike ding wat ek sien by AfriForum, ons het baie jong mense wat ons net uit universiteit by ons laat begin werk. Ons werk met studente strukture. Ons het projekte by skole. En ek is baie positief om te sê daardie jong mense het wat nodig is. Hulle is nie slegter as jong mense wat in die vroeë 1900s besluit het ons gaan nou nuwe inisiatiewe aanpak nie. Om die waarheid te sê, hulle is baie sterk. Hulle is goed opgelei. Hulle deursettingsvermoë, hulle het 'n roepingsbesef. So ek dink daar's baie om oor positief te wees om te sê ons hoef nie mismoedig te raak nie.
Ons is nie naïef en sê dis alles wonderlik nie, maar ons gaan oorleef, ons voorgeslagte het dit gedoen en daar is geen rede hoekom ons dit nie ook kan doen nie. Nee, Ernst, ek gaan ek kan my vraag jy wil, maar ek het 'n antwoord, so ek gaan maar sommer antwoord vir jou vra. Dis reg. Kyk, die ding is ons is geneig daartoe om te dink dat die geskiedenis is lineêr. Nou kom ek verduidelik wat ek daarmee bedoel. Te dink dat luister as iets nou begin verkeerd gaan, dan gaan dit aanhou verkeerd gaan. Dis lineêr en ek kan presies sien waarna toe dit gaan beweeg. Asof daar geen ingryp kan wees in die geskiedenis nie. Wat natuurlik vals is. Maar ek vat net gou een klein voorbeeldjie. Vanaand se program. 5 jaar gelede kon ons nie eers oorweeg het om so iets te doen nie. Om iets hierso op te neem regstreeks uit te saai op YouTube nie. Nou was ons dit nie eens aan gedink nie. Hier doen ons dit. Nee, dit is 'n ingryp. Ons het waarskynlik gedink, man, luister, jy is totaal uitgelewer aan groot media. Jy kan nie met groot media huise kompeteer nie. Maar wat doen ons vanaand? Op 'n klein skaal, ons kompeteer vanaand met MultiChoice. Dis wat ons doen. En ons kon vir Steve Hofmeyer hier neergesit het selfs, jy weet. Hy mag maar aan ons program wil kom deel en ons wil hom nou nie verban het nie. Maar hier sit ons nou en ons kompeteer vanaand met MultiChoice op 'n klein skaal. Ons het nog nooit voorsien dit gaan gebeur nie. Ek vat Marula Media. Marula Media is 'n stuk nuwe tegnologie. En Marula Media is nog groter as Netwerk 24 wat die groot media reus in die Naspersstal was. En ons het hulle ons getal unieke besoekers wat verlede maand 1.8 miljoen, terwyl ek dink Netwerk 24 was omtrent 1.5 miljoen. Nou ek sê net dis my wonderlik dat daar Netwerk 24 is want ek dink daar moet kompetisie in Afrikaanse media. Die punt wat ek net wil maak het, dat skielik ontwrigtende kennis gekom. Nou hierdie ding van ontwrigtende kennis wat kom, wat eenvoudig die rigting van die geskiedenis verander, is natuurlik die warm tema op die oomblik in die hele debat oor die sogenaamde vierde industriële revolusie. Die vierde industriële revolusie wat Klaus Schwab onlangs 'n boek oor geskryf het, se kerntema is ontwrigtende kennis wat die totale rigting van geskiedenis verander. Kom ek vat 'n voorbeeld. Nie lank terug nie was die algemene wysheid dat skole is te duur om privaat te bou. Dis 'n elite antwoord. En daarom is ons dus afhanklik van die staat of die openbare sektor om vir ons 'n skoolstelsel te lewe. So jy's heeltemal uitgelewer. Dis 'n moederlose situasie. So as die staat nou sou kom en hulle in hulle ideologiese verstikkende denke sê dat skole moet die bevolkingssamenstelling weerspieël, dan mag jy nie Afrikaanse skole wees nie. Dis ons is half op pad soontoe. Dan is daar geen hoop nie, daar is geen skole gaan Engels word en so voort. Dis jou. Maar wat gebeur nou? Deur ontwrigtende kennis is ons op hierdie stadium waar ons nou sit. As jy môre instap daar by die Solidariteit Bewegingskantore, dan sit daar 'n hele span jong ouetjies, hulle lyk so met brilletjies en so aan. En daar sit hulle. Ja, maar dit ander brilletjies, jy weet. Amper dis erns. By jong ouetjies, opvoedkundiges wat daar sit en ontwikkel met die nuutste tegnologie, ontwikkel hulle wat hulle noem 'n wolkskool. En daardie skool gaan 'n antwoord bied op 'n tegnologiese basis op die ouend in klaskamers ensovoorts, maar 'n nuwe alternatiewe skoolstelsel wat daar nog nooit was nie. Daar was nie so opsie gewees nie. Nou kon ons 'n bekostigbare wêreldklas Afrikaanse skoolstelsel daar neersit. En daardie kennis was verlede was 5 jaar gelede nie beskikbaar nie. Akademia bestaan slegs omdat hy ontwrigtende tegnologie gebruik het om hier in George te kan uitsaai. Weet jy wat? 15 jaar terug was dit nie moontlik nie. Toe kon ons nie 'n akademia bedink nie, want daardie tegnologie was nie daar nie. Veiligheid. Net onlangs het mense kom aanbiedings doen by AfriForum wat ontwrigtende tegnologie oor veiligheid kom aanbied het. Dit was nie daar nie. Nou die wonderlike daarvan is, al hierdie goed wat ek nou noem, herinner ons dat daar is dalk nou groot probleme waaroor ons wonder, maar die ontwrigtende antwoorde daarvan gaan kom. En as jy dit begin snap en jy sê vir jouself, man, ek moet net doen wat ek doen, die nuwe wêreld verander so vinnig met soveel inligting en soveel kennis dat ons alternatiewe kan gaan begin bou wat ons nooit gedink het ons kan nie. Kan ons op daai noot dit oorgee vir vrae? Ek sien ek hou die kommentaar hier op YouTube dop. Ek sien daar's lekker baie wat al ingekom het. Miskien sal ek so een so lank van hier af neem as daar so lank iemand is wat
hier is, wat de vraag aan die gehoorheid wil vragen, kan jy solank jou hand opsteek, daar is iemand met een microfoon. Ek sal solank hier aangaan en dan sal ek by gee my net vir die aanduiding waar ons kan, ek sien daar sal reeds daar achter. Voor ons daar begin, ek het nou is een hele paar kommentare oor immigrasie, mense wat sê, dit klink romantisch, maar as jy eerst deur die proces gaan, dis nie so lekker soos wat jy dink nie, en mense wat gesê het, hele paar mense wat sê, hulle sal nooit immigreer nie. Hier was een vraag, Dirk Skeepers wat ek ontmoet het in, nou onlangs in New York, wat een potgooi uit New York uit, Afrikaanse potgooi uit New York uit uitsaai, het een vraag gevra wat juist op hom van toepassing is, miskien Kali dalk vir jou, en dan kan Dirk aansluit as hy dink is nodig, hy vra, is haar planne om die Afrikaner diaspore meer betrokken te kry by Van Afriforumse projekte in Suid-Afrika? Ek kan gelukkig sê, daar is nie net planne nie, ons het al begin om die planne te implementeer. Dis wat ek net nou genoem het, daar is soveel goed wat gebeur, dat mense nie noodwendig van alles weet nie. Nou, ons het so 2 jaar terug, het ons wat ons noem wereldwijd een project begin. Nou, mense kan gerus op die webwerf gaan kyk na wereldwijd.co.za. Daar is ook een wekelikse nuusbrief wat uitgaan na mense wereldwijd toe. Nou, dit is nog in die beginfase, ons het nou so 10.000 Suid-Afrikaners in die buitenland wat ingeteken het op ons nuusbrief. En die gedagte is dat ons daar die mense in die buitenland, soos wat Dirk net nou genoem het, as ambassadeurs sien. Ek dink is een groot fout, jy weet, daar is een paar mense wat sê, dis verraaiers, hulle het nou gevlug of wat ook al. Ons moet daai mense as ambassadeurs sien, en hoekom ek so sê, daar was nou een van ons groot deurbrake met ons buitenlandse drukveldtog. Was spesifiek eerste in Australië, en toe het natuurlijk die deurbrake in die VSA gekom. Nou wat in Australië gebeur het, ek het een journalistpan van ABC in Australië gehad, en hulle sê die rede hoekom hulle hierdie program maak, is omdat Suid-Afrikaners wat daar bly, het vir hulle geskryf en gesê, julle moet die story vertel. So daar het jy recht gekry dat Afrikaners in Australië gehelp het om hierdie boodskap te versprei. Wat ons ook weet, vooral die liberale partij in Australië, nou liberaal het ons wereldwijd verskillende betekenisse, maar dis die ouens wat aan ons kant is in Australië. Wat daar gebeur het is, in baie van die kiesafdelings is Afrikaners een groot getalle daar om te kan stem. En baie van die politici het begin luister na hierdie mense, en ons het uiteindelik selfs een minister in Australië gekry wat die boodskap oorgedraad. Ons is nou bezig met een project. September gaan daar een kunstenaar, Adam Tas, gaan oor na Texas toe, waar hy daar gaan optree. Maar dit is natuurlijk nie so makkelijk nie, dit is een beginproces. Maar ons wil werkelijk hê dat ons mense begin by mekaar trek in die buitenland. Ook dat hulle met mekaar kan skakel en ondersteun. En dis ook een belangrike ding van ons wereldwijd webwerf, is dat jy daar kan gaan kyk, wat is daar wat Suid-Afrikaners in die buitenland doen? So jy kan gaan kyk, waar verkoop hulle biltong, en so meer. Dit is ook nou een eenvoudige voorbeeld. Maar so die gedagte is, daar is nog baie werk wat voorlê, maar ons het al reeds daarmee begin. Wonderlik. Sien, hier so is een vraag in die gehoor, ja. Misschien as jy jouself net kortliks kan sê wie jy is en dan die vraag. Ek is Paul Gerber. Ek bly George al 30 jaar. Ek wil nou nog 30 jaar hier bly graag as die Here ons so lang spaar. Ek wil eers iets noem en dan julle vraag vra. Ek het agtergekom, of ek het die nood agtergekom vir die verskillende doele vir 'n organisasie en 'n politieke party. So ek het in George het ek weggespring en betrokke geraak by 'n spesifieke politieke party wat ek glo die Afrikaner en ons mense en ons kinders se toekoms op die hande dra. En mag het ook agtergekom dat daar sekere beperkinge is op politici of op die partye om sekere saakies aan te spreek in die publiek. En die stoel wat ek by Afriforum aansluit, wat toe nou 'n ander voertuig ook vir my gee. Nou wat ek wel by julle wil hoor is, daar moet 'n tipe skakeling wees tussen die organisasies en die politieke partye.
gaan jullie in die toekomst jullie gewicht achter een specifieke partij instoot om te zorgen dat daar in die kabinet en op raadsvlak vertegenwoordiging is, wat praat namens wat jullie behoeftes is en dan natuurlijk om te zorgen dat drinkjes in die raadsaal enzovoorts loop soos het behoort te loop? Dankie. Dat is al wat ek wil weet. Misschien is, ek het een vraag hier wat ek hierna vir Dirk wil vraag, misschien is Kali die een oor politieke partijen voor ja. Ons kan antwoord. Baie dankie, Paul. Ek dink is een belangrike vraag. Die feit is, daar is bepaalde praktische oorredes ook, hoekom Afriforum nie een bepaalde politieke partij gaan ondersteun nie. Dit beteken nie ons leef in isolasie nie, ons is in gesprekke met partye, dis belangrik dat sekere sake in die parlement genoem word, en ons dra daar die boodskappe oor, en ons probeer een gemoedelike verstandhouding hê. Wat dit wel baie belangrik is, is dat mense wat ouer is, sal onthou nog in die vorige bedeling, het jy geweldige verdeeldheid gehad tussen die NP en KP, en daai goed het deurgegaan na elke lewensterrein toe. As daar skoolbeheerliggaam verkiesing was, dan het die mense soos kat en hond beklei. As daar enigiets wat plaaslik gebeur het, was daar die verdeeldheid daar. En ek dink wat die wonderlike ding vir my is van Afriforum, is dat ons kon reg kry om daar die ou verdelingslyne oor te steek. Die lede van Afriforum het in hierdie verkiesing hoofsaaklik vir die Vryheidsfront en die DA gestem. En dit is goed so, en ons glo ons lede is slim genoeg om vir hulle, nie ons glo dit nie, ons weet dit, hulle is slim genoeg om vir hulle self te besluit. Ons het ook uitsendings gehad waar ons met partijleiers gepraat het. Ek het my persoonlike opinie oor waar ek dink mens behoort in terme van jou beginsels op te tree, maar dit is my persoonlike opinie. Maar sodra ons nou gaan begin om 'n bepaalde partij te bevorder, dan gaan dit die wonderlike werk wat ons reg kry in gemeenskappe gaan ons benadeel. Die feit is, as jy 'n buurtwag het, dan moet die samebindende faktor wees, nie vir wat 'n partij jy stem nie, maar ek wil ons gemeenskap veilig maak. So jy moet 'n persoon wat vir die Vryheidsfront stem en die DA stem, moet saam 'n buurtwag patrollie kan ry en hulle moet gemoedelik met mekaar kan verskil. En ek dink om daai rede is dit belangrik dat sodra ons een party ondersteun, gaan mense van ander partye sê nee, hierdie ouens is nou het 'n bepaalde agenda en dan kan ons nie reg kry om gemeenskappe saam te bind nie. En dit is vir my lekker vandag. Ek weet soos wat julle hier sit, het allemaal nie vir dieselfde party gestem nie. Maar ons kan oor die goed wat ons hier opper, kan ons sê, ons gaan nie daai verskille verhef tot 'n dispuut nie. Ons gaan fokus op dit waaroor ons saamstem en ons gaan dit so aanpak. Ek dink, hier is 'n paar interessante kommentare, baie mense wat iets te sê het oor multi-choice in die gesprekke. Is een thema wat so paar keer ek nou deurgesien het, en dit is die hele kwestie van selfbeskikking. En ek dink een persoon hier het spesifiek gevra, is dit net, ek herverwoord het nou, ek sien nou nie die vraag hier nie, maar die vraag was min of meer, is dit, soos hulle in Engels sê, 'n pipe dream, is dit iets wat idee is wat onuitvoerbaar is, is dit iets wat prakties is, wat beteken dit, is dit 'n prioriteit vir die solidariteitsbeweging? Miskien so opsommende standpunt van jou kant af. Ons begin ergens van ons plaasie twee goed net teenoor mekaar. Die een is staatsbeskikking en die andere een is selfbeskikking. Nou staatsbeskikking is waar jy sê dat die staat beskik vir my toekoms. Nou dit is iets wat my uit die aard van die saak nie opgewonde maak nie. Ek sê die antwoord lê in minder staat en meer gemeenskap. En dis die historiese DNA van die Afrikaner wat ons nou ook oorgesels het. Dis staatsbeskikking. Ons is in een land waar die staat besig is om te verswak. Is die laaste optie wat jy moet kies is staatsbeskikking. As ons afhankelijk is van staatsbeskikking, is ons afhankelijk van staatsopenbare universiteite. En die probleem is, op die oomblik word universiteite getransformeer, nie net in Engels nie. Die mense dink partykeer, hy word dit Engels, is dit 'n mooi liberale
Engelse universiteit. Die totale waardestelsel daar rondom wordt veranderd. Ons, ek het ook hierdie week een tweet gestuur van een professor wat van trappen afgestampt wordt bij Koffsies. Dit is anarchistisch. Dit is nie net die taal bij Koffsies wat veranderd het nie. Dit is die totale waardestelsel wat veranderd het. Je hebt geen beheer daarover als die staat zo beskik nie. Selfs ook met skole. Als ons in bewegende situatie waar skole heeltemal Engels begin raak, dan is dit nie net een taalverandering. Mensen sê ons baie keer, maar hoor jy so man, die wereld daar buiten is Engels, so jy moet gaan Engels studeer, en dit is nie wat gaan gebeur met openbare instellings nie. Hulle taal verander nie, hulle gaan een totale waardestelsel oordra aan die kinderkies. Goed, dit is nummer 1, dit is staatsbeskikking. Daarteenoor is selfbeskikking. En met selfbeskikking is daar nou natuurlijk een kontinuum. Selfbeskikking is nie een pijpdroom nie. Selfbeskikking is onmiddellik aan die gang. Die patrollies wat hier gery word, vanaand, in George, dis selfbeskikking. So ek neem verantwoordelikheid vir my gemeenskap. Dis selfbeskikking hier in George. So, as ons bijvoorbeeld sê, ons bou Academia, een campus, en ons is nou bezig om daarna te kyk, baie opwindend, daar die totale ontwikkeling van die nieuwe Academia campus, beplan ons vir omtrent 1,5 miljard rand. Dus ek sikkel om my nulle te sê, ek is, wil nie sê die nulle nie, want dan klik ek so zoema, maar dis dis 1,5 miljard. Dis ongelooflik baie geld. Dis wat ons gaan doen om 'n hele universiteit selfbeskikking, jy vat selfverantwoordelikheid. En dan begin jy op 'n kontinuum beweeg, waar jy dan op die ou end sê, maar wat, van iets soos territoriale selfbeskikking. Kyk, dis maar net op die kontinuum. So, pijpdroom is het nie, ons het al reeds begin met selfbeskikking. En dan is daar iets soos territoriale selfbeskikking, dan is daar dorpie soos Orania. En ek was nou al een paar keer op Orania, wat hulle daar doen is ongelooflike werk, waar hulle eenvoudig selfs magte opneem, wat eintlik in die staat lê, hulle bepaal hulle eie vakantie daar. En hulle doen hulle eie werk, hulle is vir my kindertjies is daar, en ek sê vir my kindertjies op Orania, julle kan gaan speel. Dan vraag sê my kleintjie vir my, maar papa, is papa seker? Ek sê, ja man, gaan stap, julle kan na rivier toe stap. Dan sê my, maar papa, ons moet seker die huisie kan sien, nee. Nou kom ek achter, my kind is bang. Dan sê ek, van jy hoef nie die huisie te kan sien nie, sorg dat julle weet hoe julle terug moet terugkom. Sy sê, papa, is dit veilig hier? Ek sê, my kind is veilig hier. Sy sê, is dit die veiligste plek in die wêreld? En ek sê toe vir haar, ek dink is een van die veiligste plek in die wêreld. En hoor wat sê toe vir my. Sy sê, papa, dit kan nie wees nie, is nie drade nie. Dis hoe op abnormaal ons geword het. Nou kyk mys partyke na dorpie soos Orania, wat nou op die kontinuum van selfbeskikking lê aan die territoriale kant van selfbeskikking. Nou kyk jy na dorpie soos Orania, dan sê mense baie keer, ja, maar wat so abnormale plek is dit? Hoe abnormaal kan dit nou wees as kindertjies vry kan speel? Hulle sê, dis helemaal abnormaal, want die mense doen hulle eie werk. Dit is helemaal abnormaal, want hulle leef in Afrikaans. So die punt is dus, territoriale selfbeskikking is verseker op die kontinuum van selfbeskikking iets wat deel kan wees van 'n volle pakkie. Maar dit is nie. As jy praat van selfbeskikking, beteken dit nie, woep, ek spring oor alles. En nou praat ek net van 'n volkstaat nie. Nee, nou ons begin by eenvoudig om terrein in die buurt, om 'n eie universiteit te bou, en uit tot en met om territoriale selfbeskikking. Nou as jy vraag is, nou is dit nie nou vreemd nie? Is dit nie totaal abnormaal nie? Pieter de Toy van, hy is nou deesdae by News 24, nie? Hy het eers Huffington Post toegemaak, nou is hy by News 24. Nou, hy is nou by News 24, nou skryf hy, maar julle is besig met 'n alternatiewe staat. Jy weet, is dit nie waarmee julle besig is? Al die goeders wat julle doen, julle bou universiteite en alles, alles alternatiewe staat. Maar dit is mense wat die grondwet, ek wil nie die Engelse woord, maar cherrypick, hulle pluk die kersies af in die grondwet. Hulle sê, man, as jy sekere regte opneem in die grondwet, dan is jy boos. Hulle wil staatsbeskikkers wees, maar die grondwet maak voorsiening van 'n kontinuum van selfbeskikking met artikel 235, wat sy opskrif is, selfbeskikking. En dan gaan uit artikel 235, gaan lees om gerus, gaan lees 235, julle het allemaal julle selfone nou by julle. Dan gaan hy eind uit tot by territoriale selfbeskikking. Dit is binne die grondwet, dit is nie vreemd nie, dit is nie abnormaal nie. Wat wel abnormaal is, is dat nog niemand gegaan het
en dit gaan ontgin het. Ek wil, ons kan nou kyk of jy nog 'n vraag of so uit die gehoorheid is. Ek sien daar is 'n vraag. Ons kan ook so lank oorgaan daarna toe om aan te sluit hier by Kali. Dirk het nou jy verwys na artikel 235 van die grondwet. 'N vraag wat ons gereeld kry is mense wat sê ons moet nou selfbeskikking gaan opeis. Artikel 235 van die grondwet is daar. So ons moet nou argumente onthalwe 'n versoekskrif gaan opstel en sê ons eis selfbeskikking. Ons moet nou na die regering toe gaan of na die president toe. Wat is jou antwoord op daai tipe benadering? Kyk, ek het begrip vir mense en ek dink nie hulle is nou kwaadwillig om dit te doen nie, maar ek dink baie keer verloor mense net tred met die werklikheid. Jy weet, sê ons gaan nou hierdie woonbuurt onafhanklike staat op sy eie maak. Maar die feit is Suid-Afrika is geïntegreer demografies op 'n klomp plekke en demografie bepaal uiteindelik wat se vorm die staat gaan aanneem. En daarom as jy daai werklikheid raak sien, dan verstaan ek jy wil 'n vinnige oplossing hê. Maar belangrik is om te weet hierdie oplossings gaan nie uit die hemel uitval of die VN gaan nie nou 'n besluit neem dis wat moet gebeur nie of president Ramaphosa gaan dit nie besluit nie. En ek dink dis waar selfbeskikking eintlik geloofwaardigheid begin verloor het omdat mense met heeltemal onrealistiese planne kom. Jy weet, ek en Dirk het nou daag gepraat oor 'n organisasie wat hierdie verskriklike groot plan het, maar nie in staat is om 'n administratiewe personeel het aan te stel nie. En dis mos heeltemal onrealisties. So dis vir my eintlik jammer dat mense nou begin stry aan daai kant van die plek. Jy kan nie daai ek dink ons moet begin by wat ons noem selfstandigheid. As jy kan nie nou sê jy wil 'n staat hê as jy nie 'n verskil kan maak om 'n slaggat in jou pad reg te maak of as jy nie na jou eie veiligheid omsien nie. So ek dink ons benadering is omgekeer. Ons sê kom ons begin van die grond af bou. Maar kom ons wees realisties. Dit help nie ons maak mense moedeloos met planne. Ons kan ons wenslyste hê, maar as ons vir mense sê ja, dis wat ons eis en dit gebeur nie, dan is mense moedeloos. Ek dink kom ons sê kom ons vat realisties. Wat kan ons doen binne ons gemeenskappe? Wat is prakties uitvoerbaar? En ek dink ons strukture reg oor die land het al baie dinge reg gekry wat prakties uitvoerbaar is. Dis wat hoop bring. En wat wanhoop bring as jy onrealistiese planne het wat nie rekening hou met die demografie nie, en wat nie uitvoerbaar is nie. En ek dink die kontinuum wat Dirk van gepraat het, dit help nie jy wil daai kant begin nie. Begin by die basiese goed wat jy kan regkry en sorg dat jy groeiende selfstandigheid skep. Ek kan net so vinnig aansluit daarbye. Ja. En dit is ons het baie navorsing gedoen byvoorbeeld oor die Israelse Histadrut. Dis die Israelse vakbondbeweging en interessant, Histadrut beteken ook die beweging, soos ons nou die solidariteit beweging het. Ons het nou nie ons naam van daar gekry nie, maar dit is net maar vir interessantheid. Nou hulle het verskriklik sterk klem daarop gelê dat daar moet eers prakties prakties werklikhede geskep word. Dit beteken de facto werklikhede en dan later word dat die jure erkenning daaraan gaan gee. So dit beteken dus ook selfs as jy gaan eis en ek dink mens gaan op 'n stadium moet sê maar hoorie so ons eis ons regte op ingevolge artikel 235. Maar jy moet eers die facto werklikheid skep sodat jy die jure beslag daaraan kan gee. Kan nie andersom gebeur nie. Jy kan nie die jure beslag kry en dan 'n de facto werklikheid neersit nie. Ek was eendag by 'n vergadering toe was Frans de Klerk van Orania op die vergadering. En toe staan daar ook iemand op wat baie sterk in daardie gedagte gang beweeg en hy sê vir Frans, wat is Orania se volgende stap in selfbeskikking? Want die gedagte is dan moet jy nou groot politieke antwoord gee. Toe sê Frans, ons gaan 'n slootgrawer koop. So. Ja. Ek sien hier was 'n vraag gewees. Miskien kan ek net, ons wil amper begin afsluit, as jy nog een of twee vrae is, miskien kan jy nou al so lank hand opsteek, dat ons net sien. Ek sien hier so is nog geen, ja, ek kan so lank. Goeienaand, Ernst, Kali, Dirk. My naam is Roan Heiberg.
Ek is uitvoerende raadslid van Gun Owners South Africa. Ek bly net hier op George. Ek kry altyd die nuus laaste. Maar ek hoor die term selfbeskikking word baie gebruik. En dit is ons opinie as Gun Owners South Africa dat die reg om 'n vuurwapen te besit vorm tog 'n integrale deel van daai selfbeskikking en daai vryheid om die keuse te maak. So vir die laaste paar jaar vind ek myself aan die skerp kant van hierdie stok in debat op 'n gereelde basis. En as hou in ag neem verlede jaar het die kommissaris van die polisie erken dat hulle kan nie aan hulle mandaat voldoen om die lede van die publiek te beskerm nie. En nou onlangs het ek is bietjie huiwerig om hom generaal Bekkie Cele te noem, maar kom ons wees nou maar diplomaties. Het in dieselfde asem gesê dat hy is glad nie ten gunste van publieke vuurwapen eienaarskap nie. Wat is Afriforum en Solidariteit se opinie rakende dit? Ek vermoed ek weet wat die antwoord is, maar ek gaan dit nog steeds vra en het julle al daaraan gedink om ook aktief by die debat betrokke te raak? Ja, baie dankie vir die vraag, Roan. Ek dink in die eerste plek staan ons baie sterk daarop dat persone wat bekwaam is om dit te doen, vuurwapens moet mag besit om hulle self te beskerm. Dit is natuurlik nog meer belangrik wanneer jy 'n situasie het waar die regering nie hulle taak kan uitvoer nie, en dan gaan jy totaal en al uitgelewer wees as jy nie 'n vuurwapen kan besit nie. Ek en Ernst was toevallig, toe ons verlede jaar in Amerika was ons toevallig in Dallas toe die National Rifle Association hulle konferensie daar gehad het, en ek het vir my so plakker gekoop met 'n slagspreuk op wat sê the only person that can stop a bad guy with a gun is a good guy with a gun. En dis nie omdat ons nou net wild en wakker wil begin skiet nie, maar ons het mos maar gesien jy moet die vermoë hê om jouself te verdedig. En ons het al in die verlede aangedui dat as daar hofsaake moet wees vir die beskerming van die reg om vuurwapens te besit, dan sal ons ten volle deel wees van so regsaksie, en ons sal ook help finansier daaraan, want ek dink dis baie belangrik dat ons altyd die vermoë moet behou om onsself te beskerm te midde van die misdaadkrisis in die land. Dankie. Hier is nog 'n vraag. Kali, ek wil net iets vra. Weet jy of die ding werk? Is reg. Ek wil net iets vra. Ons is bekommerd oor die valke en wat hulle so lank ondersoek. Kan ons dit vra? Ja. Ons sukkel hulle, hoe lank sukkel hulle met sake wat hulle nooit oplos nie. Ons is self op George wat hulle by ons munisipaliteit presies 'n jaar terug al dokumentasie gevat en dit is nog nooit terugvoering gekry nie. Minister, ons nuwe premier van Weskaap het eendag gesê die moeilikheid, hulle het nie die kundiges om die dokumentasie, die rekenaarkundige dokumentasie te ondersoek nie. En ons dink is 'n nasionale probleem. En ek gister met 'n geleerde vriend van my gepraat. Hy sê toe, maar hoekom stel die regering of die polisie mag nie die CA studente wat net klaar afgestudeer is vir iets soos die dokters vir 'n zomerjaar om saam met die valke of die forensiese departemente daai leers te ondersoek, veral wat vir die finansies betrokke by vir die korrupsie daai tipe goed is. Ja. Is dit iets wat ons kan dink in die toekoms nie? Want hulle kry, kyk, daar is al sake wat jare loop en hulle kry dit net nie opgelos op voor die hof nie. Ja. Kan ek antwoord? Ja. Ek dink oom Tenus is reg daarmee. Dis 'n geweldige krisis wat ons het. Om die waarheid te sê, ek kry iemand soos advokaat Shamila Batoy, wat nou die nuwe hoof van die Nasionale Vervolgingsgesag is, baie jammer. Want daar was nou oor baie jare onder die Zuma-regering was daar 'n doelgerigte poging om al hierdie instrumente af te takel. En ons het dit gesien op 'n klomp plekke waar hierdie korrupsie plaasvind, daar's nie vervolging nie. Dieselfde aftakeling het binne in die valke plaasgevind. En daar moet nou 'n herbouproses kom. Selfs al besluit advokaat Batoy sy gaan nou hierdie begin vasvat, het sy nie meer die kundigheid binne die nasionale vervolgingsgesag om dit te doen nie. En ek dink daai soort van voorstelle wat oom gee is baie belangrik om te doen. En dis die goed waarvoor ons veg, maar weer met ons veg en bou model
het ons gesê, ons veg teen die achteruitgang van die stelsels, maar ons moet ook iets probeer bou. Nou die probleem wat ons natuurlijk het, is ons moet sekere funksies wat die staat moet doen, moet ons doen, maar ons kry nie belastingbetalers geld daarvoor nie. So ons het 'n baie klein begin gehad met die aanstelling van advokaat Gerry Nel, en sy span het nou al uitgebrei, die hele span wat vir Jackie Selebe vervolg het, werk nou al by ons, en nog 'n paar ander bekwame mense, so ons vermoë word gebou. Maar wat ongelukkig ook gebeur, is die regsproses werk stadig. Ons het 'n hele paar jaar gevat om vir Duduzane Zuma in die hof te kry. Maar as deel van hierdie aftakeling en aanstelling van mense wat deel was van die Zuma staatskaping, het hulle byvoorbeeld besluit om nie sy seun te vervolg nie. Nou moet jy begin met 'n lang proses en het vat 'n jaar of twee om te sê ons wil self vervolg, maar uiteindelik is hy toe vervolg. Nou dit is nou 'n druppel in die emmer, maar om hierdie ding op te los, moet jy dit begin doen. Selfs met Grace Mugabe, hulle wou haar nie vervolg nie, om politieke redes. Maar uiteindelik is daar nou 'n lasbrief vir uitgereik. Die staat wou nie vir Tandi Modise vervolg nie, sy is nou die speaker van die parlement. Die 26ste Junie begin ons met 'n privaat vervolging van Tandi Modise. Nou die aard van die saak gaan ons nie al die sake kan vat nie. En ongelukkig moet jy ook, as jy 'n mate uitgelewer aan die regering wat sloer, so jy die polisie moet nou ondersoek. Maar as hulle sloer, dan moet jy nou eers druk op hulle plaas. Ek het gister weer 'n brief gekry wat advokaat Nel advokaat Batoor gestuur het, wat sê, julle sit nou al vir 'n jaar wat ons vir julle gevra het, ons wil Julius Malema privaat vervolg. Maar hulle skryf het elke keer nie, ons dink nog daaroor. So ons gaan dan ook in daai gevalle, sal ons mandamus aansoek moet doen om hulle te dwing om hulle werk te doen. Maar ek dink toch, alhoewel ons nie al hierdie sake kan vervolg nie, ons moet 'n paar suksese hê waar ons wen, om die regering eier op hulle gesig te laat kry om te sê, julle het nie hierdie aangevat nie, daar gaan 'n druk op hulle plaas. 'N wonderlike ander ding is, ons het vir jare nou al met 'n buitelandse veldtog besig. Nou, die diplomate gaan nou nie in die openbaar iets sê nie, maar ek weet nie of ons sal onthou nie, daar het 'n brief uitgelek wat die VSA, Brittanje, Nederland, Switserland en Duitsland onderteken het, waar hulle vir die presidentsieraad gegee het, om te sê, die rede hoekom julle nie beleggers kry nie, want hulle sien 'n kultuur wat hulle genoem het impunity, of dat mense net nie vervolg word nie. So ons moet aanhou met daai ding om buitelandse druk te mobiliseer vir die regering om die skelms te vervolg, om dit self te doen, maar dan ook ondersteuning te gee. Ons was al by advokaat Batoy om ook vir ons ondersteuning aan te bied, want ek dink met al die kundigheid wat uitgevloei het, sal mens moet kyk hoe jy help, maar my persoonlike opinie is ook dat hulle sal moet werk uitkontrakteer na mense wat nou in die privaat sektor is om te help met die ondersoeke om die skelms vas te vat. Misschien, ek dink dit bring ons by die einde van die gesprek, ons is al 'n uur aan die gang. Ek sien hier is nog steeds 'n paar vrae wat inkom, baie goeie vrae en goeie kommentare ook op YouTube. Ons gaan natuurlik, hier is nie die eerste een uit vier sulke gesprekke, so as daar nog vrae is, hoop ek ons sal in die toekoms by dit uitkom. Misschien so ten slotte, as ek 'n vraag vir Callie en vir Dirk kan vra, ek sal begin by Dirk en dan na Callie oorbeweeg. Ons het nou oor 'n klomp goed gepraat en 'n klomp verskillende kwessies aangeraak, maar wat is daar wat tans gebeur wat vir jou hoop gee? Dit wat vanaand hier gebeur, gee my hoop. Nie die gesprek hier nie, maar die mense wat hier is. Wat hier voor ons sit is 'n saal vol vrywilligers. Wat eenvoudig betrokke is, hulle hand opsteek, self in vrywilligery hulle eie tyd gebruik. Dit is ongelooflik positief. In die woongebiedjie waar ek bly, Waverley, is daar 'n ek sê nou vir Callie, 'n WhatsApp groepie van mense wat patrollie ry, 243 mense op daai groepie. Dit is
ongelooflijk positief. So, wat mij hoop gee en opgewonden maakt, is mensen wat beginnen om al hoe meer en meer en meer zelfverantwoordelijkheid te vatten. Dus alsof daar net eenvoudig een geest op die oomblik loskomt van die gemeenschap wat eenvoudig begint zelfverantwoordelijkheid te vatten. Wat gee mij hoop voor die volgende 5 jaar? Wat mij opgewonden maakt, is die symbolische van die bouw van een nieuwe campus. Onthou, een campus is een tertiaire instelling. Dit is daar die hoë orde functie van een taal en ook van een gemeenschap. En een gemeenschap wat daarin kan slaag om sy eie universiteit los van die staat te kan bou, dit is werkelijk een vrye gemeenschap. Dit is iets wat ons eintlik baie min beleef het. Die universiteite is baie begin deur die gemeenskap al oorgegee in die staat. Maar ons gaan dit reg kry om in die volgende 5 jaar universiteit te bou vry van die staat. Dis 'n gemeenskap wat vry is. So ons gaan een stuk vryheid beleef in die volgende 5 jaar, wat ons nie in die laaste 50 jaar beleef het nie. En hoe gaan ons dit doen om die gemeenskap te mobiliseer? Ons gaan binnenkort een nieuwe beleggingsmaatskappy bekend maak, 'n eiendomsbeleggingsmaatskappy, sy naam is Canton. En Canton gaan gewone mense geleentheid gee om te belê in die bou van Academia teen 'n opbrengs. En jy gaan 'n dubbele opbrengs kry. Jy gaan 'n opbrengs kry finansieel en jy gaan 'n kulturele opbrengs kry. Ons gaan 'n nuwe universiteit bou uit die gemeenskap. En as jy nou vir my sê wat maak my baie opgewonde oor die volgende 5 jaar, is dit die simboliese van die bou van 'n hoë orde instelling uit die gemeenskap los van die staat. Kali, nee, ek dink dis die energie en vinnige groei en praktiese goed wat mense op grondvlak beleef. As ek 13 jaar terugdink toe AfriForum begin het met 0 lede en 3 personeel. Dirk maak nou op aanspraak, hy was die eerste lid van AfriForum en ek dink hy is waarskynlik reg. Die bemarkingspamfletjie vir ons gewys het om goed te keer, toe voel ek hom gou. So toe ons 3 personeellede in 1 lid. En om te sien hoe daai tyd waar jy gesukkel het, waar daar 'n geweldige apatie was en mense nie energie getoon het om aktief betrokke te begin raak in gemeenskappe nie, en hoe daai sneeubal effek begin loop het en hoe jy nou van dorp tot dorp ry. Ek het was al op dorpe wat ek nog nooit was nie. Dan kom ek daar, ek het om die waarheid sê party het ek nie geweet bestaan nie. Dan kom ek daar, dan is daar 'n AfriForum struktuur met 'n klomp mense wat ek nog nooit ontmoet het nie, wat met entoesiasme dinge tot stand bring en bou. En dis daai nuwe bougees wat my hoop gee. Dit gee my hoop as ek hoor Academia doen nou vir 40 nuwe grade aansoek om akkreditasie. Dit gee my hoop om te weet dat al meer as 1000 studente wat by hulle studeer. Dit gee my hoop as ek met iemand praat en sê, weet jy, daar was nie 'n plek vir my kind wat tegnies aangelê is om opleiding te ontvang nie, en sê my kind het by Soltec gaan studeer en die plasing van Soltec studente by besighede op hierdie stadium is 100%. Dit gee my hoop. Dit gee my hoop as ek kom met die debatskompetisies wat ons by skole aanbied met Dink of Sink. En ek sien die kwaliteit jong mense wat daaraan deelneem en wat hulle doen. Jy het gesê die uur is verby, maar die stories is, daar is baie van hulle. En dit is praktiese verhale van hoop. En ons gaan aanhou om hierdie uit te bou, dat in die volgende program sal ons 2 ure moet praat, dan kan ons dit ook nie alles noem nie. Maar gaan kyk natuurlik op ons webwerf, alles wat daar aangaan. Gaan kyk by Solidariteit se webwerf, gaan kyk aan die Help in Hand se webwerf, gaan kyk na Academia en Soltec se webwerwe. Ek wil nou nie een van ons collega's kwaad maak nie, maar kyk wat sy ander webwerwe daar nog steeds is, en gaan kyk daar, en ek is baie positief. Ernst, mense sê, Afrikaners kan nie saamstaan nie. 500.000 Afrikaners gee elke maand 'n finansiële bydra vir die groter solidariteit beweging, waardeur hulle sê ons neem self verantwoordelikheid. Dit is nie een krisis elke 5 jaar nie. Dit is elke maand 500.000 mense wat 'n bydrae gee. Dit is die grootste Afrikaner beweging ooit in die geskiedenis van Afrikaners. Dit is dubbel so groot
as die naasgrootste in ons totale geskiedenis. Soos die grootste saamstand van Afrikaners nog. En dit is omdat gewone mense eenvoudig verantwoordelikheid vat. En wat doen ons? Wat doen ons? Ons faciliteer bloot die mense se gewilligheid en energie. Hulle op daai hoopvolle noot, Callie Kriel en Dirk Herman, baie dankie vir julle deelname aan die gesprek. Baie dankie aan Afriforum hier in George. Almal wat gekom het om die gesprek by te woon, almal wat volg op sosiale media, wat deelneem aan die gesprek. Soos ek gesê het, hierdie is die eerste uit vier sulke gesprekke. En ons hoop dat ons nog 'n hele reeks daarvan gaan hou, natuurlik in aanleiding tot die Solidariteit Beweging se beraad wat op 10 Oktober vanjaar gaan plaasvind. So baie dankie aan almal wat gekyk het. Ons sien julle volgende keer weer hier op sosiale media, maar nie in George nie, volgende keer is ons in Nelspruit. Dankie, lekker aand.